So kom ons begin deur 'n paar liedere saam te sing. Ons fundament.
Sing dat die einde nie by die kruis dat die einde nie die kruis was nie, maar daar een opstanding is en dat ons kan glo en kan weet U het opgestaan. Here, dan weet ons dit is dit wat die lewe die moeite werd maak. Dis die feit dat U opgestaan het wat vir ons ander hoop gee in een land waar ons soveel goed is wat lyk of het dood gaan loop en stervend is. Want Heere, het is daar waar U dier die kinders werk, dier die oewe heen, waar doodloopstrate oopgebreek word in nuwe moontlikhede. En daarom in ons midde wereld, een land waar baie mense mismoedig is, een stad waar baie mense raad op is, wil ons kom sê, ons wil die verskil wees, ons wil die opstanding leef, ons wil vir mense wys. Daar is altyd hoop, want U is by ons. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. Ek wil vanoggend begin, hier sommer so iets van 'n persoonlike getuienis te gee, en so 'n bietjie aan te sluit by die waardes van die gemeente. Soos baie goed, maar in die tyd van COVID, so 'n bietjie achterwee gelaat is, of weer moet opgetel word, het is ook al so rikkie terug gesê, dat dit wat die Rooikerk en Striata uniek maak, in 'n sekere mate,
is juist dat ons sekere waardes nastreef, wat ons natuurlijk in die woord kry en wat die Here een hele jaar terug op die gemeente se hart gedruk het. Nou, in hierdie week, weet baie van julle, ek het so ietsie in die dagboodskap hier daarvan gesê, het my voertuig oor die paasnaweek gebreek laas week. Ek was bietjie by my skoonouers in Belfast, en in hierdie week, toe ek nou terugkom maandag, het my buurman, wat 'n werktuigkundige is, waarvoor ek innig dankbaar is, het hy my kar gevat en die herstelwerk het begin, maar my, ek ken nou nie die Afrikaans nie, my release bearings van my clutch, van my koppelaar het gegaan, met die gevolg is die hele koppelaar moet vervang word, of die, ek praat van 'n clutch kit, en dis nou nogal toe nou nie so makkelijk om daar uit te kom nie, hulle moet een groot deel van die engine uithaal en dat klomp goed doen, maar hoe dit ook al sê, dit beteken dat ek een groot deel van die week nie 'n kar gehad het nie, en iemand was so vriendelik om hulle bakkie vir my te leen, een bakkie wat hulle nie baie gebruik nie. Dis een Opel bakkie, dis een diesel bakkie, hy is al redelijk oud, en ek het nou die week, het ek met hierdie bakkie, het ek een paar plekke waar ek nou moes wees, het ek in gery. En die Here het dit nou gebruik in my leven, om vir my paar lesse te leer. So, dalk net so'n bietjie achtergrond, ek ry 'n Subaru Forester, so dis so'n bietjie, dis amper so'n bietjie van 'n SUV type kar, hy is so'n bietjie hoër as jou gewone sedan voertuig en 'n lekker groot kar. En toe ek nou in hierdie bakkie klim, hierdie diesel bakkie, wat as ek om in die oggende aan die gang kry, dan moet ek eers wag dat die rook bietjie gaan lê voor ek kan terugry, anders kan ek nie mooi sien waar ek ry nie. Het ek een baie interessante ding agtergekom, en ek het regtig eers gedink, ek verbeel my net, maar hoe meer ek oor dink, hoe meer besef ek, dit is regtig so. Mense op die pad het my anders hanteer. Ek weet nie of julle dit al beleef het nie. En ek het besef, die voertuig wat jy ry, te groot mate, het 'n invloed op die manier wat mense jou op die pad hanteer. Die spesifieke bakkie se flikkerlig sit aan die ander kant as wat myne sit, so dit het jy ook dalk al beleef, sit ek die ruitveer heeltyd aan die begin aan in plaas van die flikkerlig, en dit het gemaakt dat ek 'n paar keer bane verwissel het, ek het my blindekol gekyk, maar ek het bane verwissel sonder my flikkerlig aan te sit, en ek is absoluut oortuig daarvan, die woorde en die tekens wat ek gekry het, het ek gewoonlik nie gekry as ek in my kar ry nie. So ek weet nie, miskien met julle in die tyd van so wel so ervaring gehad, maar ek het regtig beleef, selfs by die skool waar ek die kinders gaan optel en so, dat mense nie vir my spasie gee nie. Dat as ek by 'n robot stop, dis dalk ek, mense selfs bietjie anders na my kyk, omdat ek in hierdie, en daar is niks fout met die bakkie, en ek is baie dankbaar vir my ouer bakkie ry, wat nou nie die nietste model is nie, nie dat ek nou die nietste model is nie, maar dat dit 'n bakkie is, 'n diesel bakkie wat so bietjie raas en so bietjie anders lyk. Dis die een ding, die besef dat, en dat ons mense baie keer takseer op wat hulle ry, en dat ek regtig ervaring gehad het, dat mense meer ongeduldig met my was, anders my opgetreed, omdat ek met 'n bakkie ry. En die ander ding is, dat ek hier aan die einde van die week regtig my kar wou terug hee, en dat het vir myself in my eie hart, na al my preke en gesprekke oor ons meet mekaar neem wat ons het nie, vir my begin voel dat mense kyk op my neer, of mense kyk anders na my. En dat in my eie hart ook so'n bietjie van 'n status ding is om 'n bietjie beter kaart te ry. So nogal 'n belydenis van my kant af. Maar in elk geval, ek wil dit sê, want toe ek nou die week voorberei en ek uiteindelik my kaart terug het, het dit vir my gevoel, die Here het vir my deur hierdie week iets probeer leer. En die een is dat ons wetens of selfs onwetens baie keer mense takseer op hulle uiterlike, op die voertuig wat hulle ry, op die klere wat hulle aan het, op die haarstyl wat hulle het, so kan ons aangaan. En ek dink die Here het hierdie week vir my herinner daaraan dat dit nie reg is nie, dat dit nie waar toe ons geroep is nie. En dis iets wat baie subtiel gebeur, maar wat mens agterkom as jy nou 'n bietjie 'n ander kar ry of op 'n ander manier leef. En die tweede ding is dat ek dink partykeer kan goed, aardse goed vir ons laat voel ons is bietjie beter as ander mense. En dat dit selfs kan laat voel dat ons so bietjie uitstyg, en as ons dan nou nie dit het nie, dan begin mens naderhand voel, jene, ek is frustreerd, ek mis my bietjie status, ek mis so bietjie van my kar om so bietjie hoër te sit,
so bietjie vinniger te kan wegtrek en so bietjie anders op die pad te hanteer te word. En dit het my laat dink aan die een baie belangrike waarde in die gemeente is, en dit is dat allemaal dat ons Gods geskenke is. Mense is Gods geskenke. En weet jy, daar is twee goed oor Gods geskenke wat vir ons in die gemeente baie belangrik is. Ek het eintlik weer so 'n bietjie iets van dit gaan opsoek. Die ene is dat al hou ons nie evenveel van al die geskenke nie, waardeer ons die geskenke. As jy dink aan 'n geskenk, partykeer gee iemand vir jou geskenk wat regtig nou nie vir jou jou styl van geskenk is nie. Maar omdat dit 'n geskenk is, is dit vir jou waardevol. So almal is belangrik. Almal is belangrik. En die tweede ding oor Gods geskenke is dat ons waardeer mense vir wie hulle is en nie vir wat hulle doen, en ek wil nou bysit vir wat hulle het nie. Miskien is dit die groot skok wat ek gehad het, is dat ek baie keer selfs onbewustelik mense waardeer vir wat hulle het en nie vir wat hulle is nie. In die Rooi Kerk in Striata sê ons almal is Gods geskenke, almal is belangrik. Maak nie saak wat se kar jy ry, wat se klere jy aantrek, wat jou inkomste is of wat jou uitgawes is nie. Dis dalk iets wat ons weer kan koester. Want ek wil vir julle sê, in die wêreld daar buite is daar nie so iets nie. Ek is regtig heilig oortuig, dis net in die kerk wat die ouetjie met die diesel Opel bakkie en die een met sy skooter en die een met sy 4x4 voor die Here gelyk staan, wil sê almal is waardig. So ek wil jou nooi om saam met my vir 'n oomblik stil te word en net hierdie een vraag te vra. Is dit dalk moontlik dat jy hierdie week iemand takseer het op dit wat hy is, ag dit wat hy het of dit wat hy besit of sy besit en dalk nie op dit wie hy is nie. Is dalk iemand in die gemeente wat jy al op bietjie neergekyk het en dat ek dan nou sê duidelik, het ek nou hierdie week agtergekom, ek kyk baie keer neer op mense wat ek nie moet nie om oorvoertuie. Wat jy dalk vir die Here wil kom stil word en bely. Kom ons gee 'n oomblik van stil gebed. Heer ons Vader, ek wil vandag kom bely, ek hierdie week agtergekom het, dat met tyd daar goed onder my vel ingekruip het, wat vir my laat voel het, ek is bietjie beter of bietjie hoër as ander. Dankie dat U my gereeld goed op ons pad stuur om ons weer nederig te maak. Help my en help elkeen van ons hier om gereeld stil te word en te vra, dink ek nie, ek is dalk bietjie beter as die mense rondom my nie, kyk ek nie dalk bietjie neer op ander nie, en dat ons net weer besef, dat ons is allemaal geskenke van U. Elkeen is vir U belangrik, U takseer niemand op die uiterlike nie, maar U kyk na ons harte, en Here, dis die belangrikste. Help ons om dit te besef en uit te leef, ook hierdie week waar ons op die pad gaan wees, waar mense ons pad gaan kruis. Ons bid dit in U naam alleen. Amen. So vir die volgende paar sondae staan ons nog steeds stil by die opstanding. Dis 'n tyd in die kerk waar ons weer opgewonde raak,
vir ons na die kruisiging en die sê donker pad wat ons saam met die Here gepad het, stap het na die kruis, nou weer vreugde vier en jubel. Dis ook die tyd, en ek hoop die van julle wat vas in hierdie tyd het, het dit besef, anders die 'n week te lank gevas dalk. Dis ook die tyd waar ons sê, as ons gevas het, dan is dit die tyd wat ons sê, nou gaan ons die vas breek en gaan ons die lewe geniet en gaan ons iets van die opstanding ook uitleef, ook in die gemeente en ons daaglikse lewe. Die Here het opgestaan, en omdat hy opgestaan het, is hy ook hier by ons, en is hy vanochtend hier teenwoordig. En die Here het met elkeen van ons hier een afspraak, en hy wil met jou praat op die manier wat jy verstaan, en op een manier wat jy iets van hom kan ervaar. En daarom groet ek elkeen van julle wat vanmôre hier is, elkeen wat deur die videoverbinding by die huis by ons ingeskakel is, groet ek in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Kom ons staan nou en ons sing 'n loflied saam. Die gedeelte wat ons vandag lees is Johannes 20 vers 24 tot 29. Johannes 20 vers 24 tot 29. Van die wat die Bybel sê, kan dit daar oopmaak. Ek lees die 2020 vertaling uit. Johannes 20 vers 24 tot 29. Voordat ons saam lees, kom ons word eers rustig voor die Here. Here God, elke keer as die seisoene begin draai en die blare begin val, of nuwe blare begin vorm in die lente, dan word ons maar net weer daarvan bewus dat U een beheer is van die natuur,
en dat U die natuur in stand hou. Here, soos wat U na die natuur kyk, en elke somer nog onderbreek is, deur 'n herfs, en elke winter, deur 'n lente, so weet ons ook, Here, dat U in beheer is van hierdie wêreld en van ons lewens, en Here, dat U getrou is. En as ons nou uit die woord uit lees, Here, dan lees ons in 'n tyd wat daar ongekende veranderinge is rondom ons, baie onsekerheid is, baie vrese is, baie swaar kry is om ons. Maar dis ook 'n tyd, Here, waar ons opnuut weer bely en met ons hele hart glo dat U opgestaan het, dat U leef en dat U hier is. En dat U besig is met dinge rondom ons, waarvan ons sommige dalk miskyk. En daarom wil ons bid as ons nou weer lees, Here, dat U ons oë sal oopmaak vir dit wat U mee besig is, dat ons harte sal oopgaan vir U teenwoordigheid en vir die lig wat U in ons harte wil kom skyn, en Here, dat U sal aanhou om ons lewens so te raak, deur die woord en die gees, dat ons al hoe meer sal verander, om te wees wat U vir ons bedoel het. En dit is vir elke een van ons in ons eie persoonlike lewe, maar dat die Rooi Kerk in Striata ook al hoe meer 'n gemeente sal wees, wat volgens U wil leef, en sal doen wat U ook deur ons wil doen. Ons bid dit, Here, nie omdat ons dit verdien nie, maar bloot alleen net uit U genade. Amen. Voordat ek saam lees, my tema vandag is ek wil self. En ek dink hierdie ek wil self woorde het ek die duidelikste gesien in my kinders se grootwordjare. Miskien sal jy onthou as kind self of dalk dat jy jou eie kinders dalk gehad het, dat daar 'n fase in 'n kind se lewe is waar hy of sy dit self wil doen. En dit gaan gewoonlik gepaard met relatiewe chaos. Paar voorbeelde wat ek al ervaar het oor kinders wat op 'n stadium kom en al self wil doen. Hulle kom op 'n stadium waar 'n kind self wil eet. En dis gewoonlik 'n tyd wat die kind nog nie self kan eet nie. Maar goed, nou iewers moet jy leer, so dit kom nou maar so. En dan is dit gewoonlik so dat jy meer tyd spandeer om na die tyd die goed van die grond af op te tel en die melk af te vee as wat dit vir jou vat om die kos te maak. Tyd wat 'n kind sê ek wil self. Self my lepel vat, ek wil self eet. Nog 'n voorbeeld, ek wil self koeldrank ingooi. En dan is dit gewoonlik ook so dat daar meer koeldrank buite die glas lê as binne. Maar as 'n kind op 'n punt kom en sê of haar lewe waar hulle sê ek wil self, dan gaan jy die lewe vir jou baie swaar maak as jy sê nee, pappa of mamma gaan dit doen. En die laaste een wat ons onlangs nog bietjie deel van het, is ek wil self my tande borsel. Nou aanvanklik is jy baie bly as jou kind dit sê want dit spaar jou tyd, totdat jy agterkom dat die plaak nie minder word as hulle begin om self tande te borsel nie. En dan besef jy, met my op 'n manier moet jy nou maar ook die tande borsel vat. Die triek wat ons geleer het is om twee te koop, terwyl die een borsel met die ander borsel ook net so bietjie te probeer om iets te doen wat regtig eintlik 'n verskil maak, anderster sal jy vrot tande kry. Maar julle almal ken of weet van daai tyd wat jy sê ek wil self. Nou in 'n sekere mate dink ek ons onthou dit goed of dis iets wat opmerklik is as 'n kind begin met dit, ek wil self. Maar as 'n mens regtig eerlik is, is daar 'n hardkoppigheid in elkeen van ons wat eintlik maar altyd self sekere goed wil doen. Ek wil self. En op tienerjare speel dit so 'n bietjie anders uit, maar is iets wat by ons bly. Een groot voorbeeld wat ek dink baie dikwels gebeur net oor volwassenes wat self wil. Miskien moet ek vra, wie van julle het al 'n kind of 'n kleinkind of iemand gehad wat op 'n rekenaar of 'n selfoon vir jou iets moes verduidelik? Steek op jou hand. Ja, hele paar. Is dit nie 'n frustrasie nie? Glo dit of nie, Stian moes al vir my goed leer. Ek het gedog ek weet baie, maar ek weet toe nie so baie nie. Maar het jy al beleef dat as iemand vir jou op 'n rekenaar of 'n selfoon iets wys, dan is dit baie keer 'n frustrasie, want dis baie keer iemand wat presies weet wat hy of sy doen, so dit gaan vreeslik vinnig, en dan wil jy sê, wow, stop net, ek gaan dit nooit self kan doen nie.
Ek wil het zelf kan doen. Dis ook om ek jou vraag. Jy moet mij leren om het te doen, zodat ik het zelf kan doen. En dan is het baie keer frustratie van die andere kant of die persoon wat leer is frustreerd, want hy of sy sê, oma of opa of ma of pa, dit is iets wat ek kan nie vir julle wys nie, jy weet het net. Ek weet nie of julle dit al gehoor het nie, maar dit gebeur. Wat ek wil sê is, ingebore in ons mens wees, is daar iets diep wat wil sê, ek wil dit self probeer. Ek wil dit self kan doen. Het is goed dat jij dit kan doen, maar dat is partij goed wat ik in my leven zelf wil doen. Nou, ik wil eerst met vandaag naar Thomas kyk in Johannes met so'n bietjie ander bril. En nou hierdie gedachte van ik wil zelf in jou achterkop, als ons nou hierdie gedeelte lees. Johannes 1, 20 vers 24 tot 29. Net so'n bietjie achtergrond. Net voor die gedeelte wat ons nou gaan lees, verskyn Jesus aan sy disciples. Baie belangrik, hy wys vir hulle sy wonde, en die disciples glo in Jesus. Maar, daar is een disipel, wat om een of ander rede, wat ons nie weet nie, nie by hierdie geleentheid was, waar Jesus hulle ontmoet het, en sy wonde vir hulle gewys het nie. Vers 24, maar Thomas, een van die 12 wat bekend gestaan het as Didymus, was nie by hulle toe Jesus gekom het nie. Die ander disciples sê toe vir hom, ons het die Here gesien, maar hy het vir hulle gesê, as ek nie die merke sien van die spykers in sy hande en sy vinger nie, as ek nie die merke sien van die spykers in sy hande en my vinger nie steek in die spyker merke en my hande nie in sy sy steek nie, sal ek nooit glo nie. 8 dae later was sy disciples weer binne en Thomas saam met hulle. Terwyl die deure gesluit was, het Jesus gekom en in hulle midde gaan staan en gesê, vrede vir julle. Daarna sê hy vir Thomas, bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en moet nie langer ongelovig wees nie, maar gelovig. Thomas het vir hom, dis nou vir die Here gesê, my Here en my God. Toe sê Jesus vir hom, glo jy omdat jy my gesien het? Gelukkig is hulle wat nie gesien het nie en toch tot geloof gekom het. Lees net tot zover, lees ons saam. Thomas, die disipel wat toen nou nie daar was nie, en iemand wat deur die geschiedenis in een sekere mate nogal gebruik is vir iemand wat nie glo nie. Soveel so, dat daar een spreekwoord is wat sê, jy is een ongelovige Thomas. En dit gebruik jy vir iemand wat net eenvoudig nooit iemand glo nie, wat net sê, ek glo jou nie, of iemand wat altyd eers wil sien voordat hy of sy glo. Maar wat moet ons maak met Thomas se ongeloof, se twyfel, as jy wil? Wat probeer die Here vir ons leer? Waarom het Johannes, interessant, die enigste evangelie wat hierdie spesifieke gedeelte van Thomas vir ons gee, waarom gee die Here dit vir ons deur die evangelie van Johannes? Ek dink die interessante ding is dat dat Jesus hier aan al die disciples verskyn, Thomas is nie daar nie, en dan is het vir my vreselik interessant dat daar 8 dae verloop. Nou ek wonder altyd, hoe was hierdie 8 dae? Want onthou nou het die ander disciples Jesus gesien. Nie net gesien nie, hulle het beleef dat hy opgestaan het, hulle het sy wonde gesien, hulle weet, die Here het opgestaan. En hier kom Thomas nou nadat hulle het gesien het, hulle sê het vir my, Thomas sê, geen manier nie. Ek sal het nie glo voor ek het nie self ervaar nie, voor ek nie self my hande in die wonde druk en het self sien nie. En vir 8 dae lang is hierdie disciples begeesterd, hulle is opgewonde, hulle sê, Jesus het opgestaan, ek kan nie dink hoe opgewonde moes hulle gewees het om te dink, wanneer gaan Jesus weer kom, wat gaan nou gebeur? En Thomas is in hulle midde, hy gaan nie weg nie, hy bly by hulle, maar hy glo nie, dit wat hulle glo nie. Ek dink het was nogal moeilik om vir 8 dae lang, 'n week lang,
samen met die disciples te moet leef, te moet eet, en hulle is opgewonde, en Thomas is net soos, ek weet nie, ek sien julle is opgewonde, maar ek weet nie, ek kan dit nie glo nie, ek dink het was vir my uitdaging, om samen met hulle te wees, en nie samen met hulle opgewonde te wees nie. En dan na die 8 dae verskyn Jesus weer aan sy disciples, en die keer is Thomas by, en is wonderlik dat die Here om sy geleentheid gee, dat die Here om roep, om sê, kom Thomas, kom voel, kom kyk, kom sien dat ek regtig opgestaan het. En dit was vir Thomas genoeg, om te sien, soos die ander disciples, en dan bely hy sommer dadelijk, my Here en my God, en hy sê, dat hy dadelijk glo, oomblik wat hy het sien, wat hy dit ervaar, dan glo hy, dis nie dat hy weer twyfel, of Jesus sê, nee maar ek wil dit ook weet, of praat met my, of sê eers vir my wat het gebeur nie, die feit dat hy dit kon sien, die feit dat hy dit kon beleef, het dadelijk gemaakt, dat hy oorgawe het aan die Here en sê, waarlik, u is die Here, u is my Here, u is my God, u het opgestaan. Nou, Thomas word baie keer gebruik as een type van een verleentheid of een probleem. Met ander woorde, jy weet, ons sal makkelijk dalk vir mekaar sê, moet nie soos Thomas wees nie, man. Glo en vertrou nou, moet nie soos Thomas wees en ongeloofig wees of nie vertrou nie. En dan lê die focus vooral op een hardnekkige ongeloof. Met ander woorde, iemand wat sê, ek gaan nie glo nie, ek wil nie glo nie, dit kan nie wees nie. Ek dink Thomas is veel eerder iemand wat self wou ervaar, as iemand wat gesê het, ek gaan nie glo nie, ek weier. Iets van die hardnekkige, ek wil ook. Julle het dit gesien, en julle het dit ervaar, en dis, soos my dogtertjie sê, dis unfair, dis nie regverdig nie. Ek wil dit ook ervaar, ek wil dit ook beleef, en was Thomas een drijfveer, dalk nie so erg ongeloof, of hardnekkigheid nie, maar net die absolute hartsbegeerte om te sê, ek wil ook. Ek wil ook een kans sê, ek wil self voel, ek wil self beleef, hoekom kan die ander dit kry en ek het nie kry nie. En dit was net regverdig dat hy dit ook kon sien, en ek dink as ons Thomas, die gedeelte van Thomas lees, vergeet ons het baie keer. Het is nie dat die ander disciples nie gesien het en gegloed nie, hulle het maar net soos Thomas eers rarig geglo en besef wat aan die gebeur is, toe die Here Jesus aan het verskyn en hulle hom sien. So Thomas' versoek is ook nie so erg nie. Die probleem was nie, en ek denk dit wat ons besef, Thomas' probleem was het nie dat hy nie in die Here geglo het nie. Die probleem is, hy het nie die disciples geglo nie. Hoor mooi? Het is nie dat hy nie in die Here geglo het nie. Maar hy was nou afhankelijk van hoor sê van die disciples, en hy het net gesê, maar ek wil het self sien, ek wil het self beleef. Hy het nie in die disciples geglo nie, maar in die Here het hy wel geglo. Hy wou graag Jesus eerstehands ervaar. Nou in ons lewe as gelowiges is dit baie keer so dat ons groei in ons geloof deur ander mense se ervarings. Met ander woorde, ons het 'n omgeegroep, of ons luister iets op, ons luister 'n preek op YouTube, of 'n wakel, of iemand vertel ons iets, van hoe hulle die Here ervaar het, en dit bou my geloof op, want ek sê, joh, as die Here dit in jou leven gedoen, dan kan hy dit sekerlik in my leven ook doen. Met ander woorde, ons glo dinge, nie noodwendig, omdat ons dit self gevoel of gesien of ervaar het nie, maar baie keer glo ons dinge, omdat ander dit met ons deel. En iemand anders sê, weet jy, ek was in hierdie penarie en die Here het my gehelp, of ek was siek en die Here het my gezond gemaakt, of ek het nie lekker gevoel nie en die Here het my gehelp, of, jy weet wat ook al, ek het hierdie moeilike ding gegaan met verhoudings en die Here het my gedra. En as ook nie fout daarmee nie, teendeel, as een mens nou hierdie gedeelte aan die einde lees, dan sien ons dat Jesus eintlik sê, geseend is die mense wat deur ander se getuienis glo. Dis een voordeel, dis een voorreg om dit te kan doen. En dis goed om te kan sê, iemand het vir my vertel en ek glo, en ek beleef iets van die Here deur jou getuienis. Maar ek dink toch, daar kom tye in ons lewens, wat ons ook wil sê, ek wil self.
En ek weet nie of jy al so in jou geloof gevoel het nie, ek het definitief al so gevoel, dat ek vir myself sê, maar ek is nou moeg om boeke te lees, oor mense se ervaring van die Here. Hierdie ding, wil ek self by die Here kry. Ek wil bietjie self voel, hoe dit voel as die Here dit doen, of as dit in my lewe gebeur. Ek wil self beleef, ek wil self sien. En dan is daar nie fout met my geloof nie. Dis nie dat ek sê ek glo nie in die Here nie. Dis ook nie dat ek noodwendig sê ek glo nie in die mense wat my vertel van hulle geloofslewe of die boeke wat ek lees of die preke wat ek luister nie. Dis bloot net 'n punt in jou lewe waar jy kom waar jy sê ek het regtig die begeerte om dit bietjie self te ervaar en te beleef. En weet julle, dis eintlik maar wat Thomas gedoen het. Thomas het nie gesê ek glo nie in die Here nie. Hy het nie weggegaan van die disippels nie, daar was nie konflik nie, hy het nie vir die disippels gesê, man, julle praat nonsens en julle vertel my stories nie. Sy diepste hartbegeerte was nie om te sê, julle lieg nie, sy diepste hartbegeerte was om te sê, ek wil self ervaar wat julle ervaar het. En ek dink toch die diep menslikheid van ons om te sê, ek wil partykeer self bestuur, en ek wil self my eie ding doen, ek wil iets self ervaar, is ook iets wat in ons geloof lewe partykeer kom. En dit is goed. En ek dink daar kom 'n diepte in jou geloof, daar kom 'n diepte in jou lewe, as jy in 'n punt in jou lewe kom en jy sê, Here, ek wil self ook dit ervaar, ek wil self ook dit beleef. Ek meen, is wonderlik as iemand vir jou vertel, hoe die Here vir jou kan sorg in moeilike tye, maar dis uitstekend, is levensveranderend, as jy dit self in jou eie lewe kan ervaar, hoe die Here sorg in die dagende tye. Nou is die vraag, hoe doen ek dit? As jy die begeerte het, om te sê, ek wil bietjie self ook, hoe doen ek dit? Baie daar oor in die week nagedink, en ek dink baie keer maak ons die goed te kompleks, te moeilik. Ek dink as drie basiese goed wat 'n mens kan doen. Die een is, vra. Dis nie so moeilik nie. In my gebed hierdie week net te vra, Here, ek het regtig die behoefte dat ek 'n direkte ervaring van U het oor 'n sekere saak of wat ook al in jou lewe aan die gebeur is. Wil U dit nie vir my gee nie? Wil U nie vir my wys nie? Thomas het die vrymoedigheid gehad. Die Here het hom nie weggewys nie. En inteendeel, as mens hierdie gedeelte lees, gaan jy sien die Here het nie eers geraas met hom nie. Die Here het op 'n mooi manier vir hom dit gewys en vir hom gesê, gelukkig is die geseend is die wat dit glo sonder om te sien, maar die Here het nie vir hom gesê, dit is verkeerd dat hy dit so doen nie. Dit is bloot net om te vra, Here, wys my, ek wil ook beleef. Tweede ding is om te sê, om die woord te lees, ons weet deur die Bybel te lees, deur die woord te lees, en daar waar die woord en die gees by mekaar kom, is dit dikwels so dat die Here ons 'n unieke ervaring gee van hom, wat ons dalk nooit sou gehad het as ons nie die Bybel uitlees nie. En die laaste ding, en iets wat ek nogal passievol is, oor is, is om raak te sien. Met ander woorde, raak te sien dat die Here deur gewone goed in my lewe vir my iets van hom kan en dat ervaar. Nou, ek wil nie nou my eie beeld blaas of enige so iets nie, maar dit wat in die week met my gebeur het met my voertuig kon net 'n ding gebly het. Maar omdat die Here vir my iets gewys het daarin, kon dit vir my 'n geestelike ervaring word. Iets wat my persoonlik nogal hierdie week en die week wat daarna kom en hooplik vir my lewe anders gaan laat dink oor mense wat saam met my op die pad ry. En partykeer is daar gewone goed wat met ons gebeur op die pad. En ons mis dat die Here vir ons 'n les daaruit wil leer. En dit kan iets baie eenvoudig wees, iets by die werk, 'n teken of 'n persoon wat elke dag by die werk jou kwaad maak of vies maak of enige iets. En dis net om te vra, Here, help my om iets eerstehands van U te beleef hierdie week deur dit wat net gewoon met my gebeur ook. Ek wil afsluit deur te sê, die begeerte om in jou geloofslewe te sê, Here, ek wil self, is 'n goeie begeerte, is 'n gesonde begeerte. En dit is nie so dat die Here 'n klein groepie mense aan die een kant het wat hy sê vir julle wil ek spesiale goed wys, maar die res van julle moet maar boeke lees en maar net heeltyd luister wat ander mense sê nie. Nee,
Die Heere wil een intieme, diep, persoonlijke verhouding met elkeen van ons heen. En hij wil op elkeen van ons op een unieke manier wijs dat hij bij ons is. En voor ons elkeen op unieke manieren leer wat zij wil is en waarmee hy bezig is in ons levens. Mag ons dit so ervaar. Heere, dankie dat ons kan weet, jy het opgestaan. Dankie Heere, dat ons een klomp getuies het van mensen rondom ons, in die woord en buiten die woord, in die geschiedenis wat vertel en weet en kan getuig van hoe jy hulle levens verander het. Maar dankie Heere, dat jy ook my leven wil verander, en dat jy direct en regheid ook met my werk, en dat daar niks verkeerd is daarmee om te vragen, ek wil self nie. Ons wil bid Heere vir die kerk, gemeentes reg oor die land, NG en ander gemeentes wat zwaar trek, ons weet selfs van gemeentes wat in hierdie tyd hulle deure gesluit het, omdat mense inperkings het, inperkings aangestel is, en omdat daar nie geleenthede is vir gemeentes om te funksioneer soos wat ons altyd dit gedoen het nie. In dieselfde asem wil ons dankie sê vir die Rooikerk en vir Striata wat een klomp kreatieve mense in die gemeente het, een klomp dinge gedoen het en by klomp dinge betrokken geraak het, dat ons deur die tyd nog kon aangaan en die goeie nuus kon bring en die boodskap kon uitdra. Heere, jy is vir ons baie goed en jy het vir ons wonderlike mense in die gemeente gegee om op kreatieve manier in die dagende tye toch te kan aangaan en te kan werk in die koninkryk te midde van groot uitdagings. Heere, ons wil bid vir ons jong mense, studente wat by die universiteit swaar trek met stakings en 'n klomp dinge wat aan en af is en wat nie altyd gebeur soos wat ons graag sou wou hê dit moet gebeur nie. Ons dink aan ons kinders by die skole wat die skole weer een van die dae sluit vir 'n kort vakansie. Ons dink aan onderwysers. Ons dink aan mense wat hulle werk verloor het in hierdie tyd en wat nog sukkel om werk te kry. Ons dink aan die wat siek is en wat gebuk gaan onder siekte en mense wat onder finansiële druk beleef. En Here, ons wil vra dat u ons as kerk sal gebruik om in hierdie opstandingstyd vir mense weer nuwe hoop te gee. Ons bid en ons vra dit alles in u naam alleen. Amen. Dankie, dan sal net so paar mens moet maar versigtig hoes in die tyd. Een paar dinge in die gemeente wat ek net van die kandelaar wil uitlig, net oor eredienste. Ons gaan op die oomblik aan met 8:00 oggenddienste, vir ten minste vir die kwartaal, dis nog so paar sondae, en dan gaan ons weer ondersoek instel. So ons wil regtig vra, ek weet, dit was altyd 9:00 en nou is dit 8:00 en die goed wissel. Ons probeer dit vir 'n lang tydperkie selle hou, sodat ons nie te veel veranderings bring nie, maar ons probeer ook heeltyd in gedagte hou met moontlike inperkings en wat kan gebeur. So wees geduldig. Op die oomblik is dit 8:00 oggend eredienste hier in die kerkgebou soos nou, 9:00 gesinsdiens onder die hemeldak en 6:00 vanaand 'n aanddiens in die kerkgebou. Almal dieselfde boodskap. Dalk hier en daar 'n verandering net afhangende van die mense wat kom gewoonlik, maar dis dieselfde boodskap want ons wil juis dit oor 3 versprei en dan weet ons is bietjie veiliger. So op die oomblik is ons nog heeltemal binne ons perke met die hoeveelheid mense wat ook vandag hier is. So ons dink regtig dit kan goed werk. Dan meelewing en of voorbidding. Is daar so 'n paar goedjies wat ek net of wil uitlig. André Fourie, André sit daar agter. André se suster is so 'n week, bietjie meer as 'n week eintlik terug al in 'n motorongeluk raak gery. Sy was nie in 'n ongeluk nie, sy is as voetganger raak gery. En André, ons bid nog steeds vir julle en vir die kinders ook, haar kinders en die gesin wat agterbly. Sterkte vir julle ook. Dan vandag, wie verjaar, is Henny van Aswegen, Jamie Lee Libbe, Marie Meyer, Maarten Gous, Victor Reyneke, Jacques de Villiers. Nou, ons is besig om weer ons verjaarsdaggeskenkies weer aan die gang te kry. Is een van die mense wat verjaar hier so vandag? Steek het gou jou hand op. As ek jou naam nou genoem het, lyk jy so nie.
Goed, maar ons sê baie geluk aan allemaal wat vandaag verjaar. En ek wil sommer net een laatste ding sê, ons stuur verskrikkelijk baie boodskappe oor die kerkse selfoon. As jy nog nie oor die kerkse selfoon boodskappe kry nie, kom praat ook net vandag na die tyd vir my, met my of gee net jou dalk een nommer by Esmy, want ek weet die na jimmeldak toe, dat ons net jou op die nommer op die foon kry. Communicatie in die tyd is baie belangrik, so ons wil baie graag allemaal bereik dier ons selfoon boodskappe. Die wat oor die internet kyk en jy, as jy graag die communicatie wil kry, kan jy net een boodskap stuur op ons Facebookblad en ons sal na jou toe terugkom. Baie dankie. Dis die afkondigings. Ons gaan nou staan vir die uitstuurlied en dan bly ons asseblief staan vir die seën. Ons uitstuur, ek het een afkondiging vergeet, Willem en Rita Marie, as ek reg onthou Janse van Rensburg, Willem is ook oorlede, so kort voor die naweek, so ons dink aan Rita Marie en die kinders en die familie ook. As ons hier uitgaan, mag jy met vrymoedigheid die begeerte om self dit wat die Here hierdie week vir jou wil gee, wil wys te beleef, mag jy met vrymoedigheid dit ervaar en mag die Here dit vir jou gee. Soos jy uitgaan, mag die liefde van God, die genade van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons wees. Amen.